Dis Hannesvis van die Oudtshoorn Koerant. Dis Woensdag die 23ste Desember. Ek is hier op die Georgepad in Oudtshoorn en George waar 'n vragmotor op 'n draai omgeval het. Ek gaan nou hier omstap. Ek is ook hier op die toneel met die bestuurder van 'n Mercedes wat in die teenoorgestelde rigting onderweg was. En hy sê die helfte van die vrag het sy kar getref. Hy kon net nie betyds voor die vragmotor wegkom die vragmotor omvang nie. Ek gaan nou so omstap en tot daar waar die Mercedes staan. Ek stap hier so langs die trok op. Hier voor my stap die bestuurder van die Mercedes. Hy sê hy het die trok gesien om die draai kom en hy het gesien die vrag is besig om te val. En hy het probeer om by die trok verby te kom, maar hy kon dit net nie maak nie. Hierdie laaste vrag goed het sy motor getref en sy motor van die pad afgeslaan. Die Mercedes staan hier voor. Ek gaan nou stap so intoe. Ek het nou voorbij die trok gestap. Ek is nou hier op die punt waar die persoon met die Mercedes was. Hy sê hy hier so gestaan, daar was motors voor hom en hy kon nie vinnig genoeg wegkom nie. En toe het een van die agterste dele van die vrag, van die vragmotor omgeslaan. En hy het sy motor hier van die pad afgeslaan. Hier oor die klippe. Mens gesien hier waar die motor afgeskuif het. Tot hier so in die op die skouwer van die pad af. Daar is die merke waar die vrag omgeslaan het. En die vragmotor het so 20-50 meter verder en die vragmotor tot stilstand gekom op sy kant. Die bestuurder van die vragmotor is hospitaal toe met 'n besering in sy arm.